Goeiemôre almal. Baie welkom by hierdie roudiens of eintlik gedenkdiens van Tannie Lena. Hulle familie maak nie deel mekaar, hulle sit altyd hierso. Ek wil eers dan net vir die naby familie ons gemeente se simpatie betuig. Natuurlijk vir Fritz en Magdalene wat hier in ons gemeente is, en Nienkie, maar dan ook vir Herman en Aletta Koertsen, en vir Agatha Geldenhuis, en Ben Jacobs, en dan Alta Laurens wat skoonsis is, en dan vir Tannie Babs wat ook hier is. En dan natuurlijk in die eerste plek in die volgende Nani, waar sit Louis sit hy in die middel. Ons dink in die besonder aan hom, en ons bid die Here se troos vir hom. Kom ons buig saam voor die Here. Hemelse Vader, as ons vanmôre hier by mekaar is, om vir Tannie Lena tot siens te sê, dan is ons harte seer, en ons voel in ons harte so bietjie verlore en verdwaal. Maar dankie Here, dat ons aan U kan vashou, en dat U deur al die storms van die lewe, soos 'n rots bly staan, niks kan U beweeg nie. En daarom is U ons lewensanker, in al die seisoene van ons lewe. Dankie dat U ook in dae soos hierdie, vir ons vashou, ons versterk, en ons vertroos. Ons eer U daarvoor, Here, in Jesus se naam. Amen. Vriende, kom ons sing ons eerste lied daar op die blaadjie. Die Here is my herder. Ons sing hom 2 maal asseblief. Jy kan gerus sit.
Ek lees vir ons die begrafnisbriefie soos dit hier op die blaadjie is. Van die gewer het ons ontvang die gawe van 'n toegewyde moeder, ouma en vriendin. Mense kom en gaan, maar hulle mooie herinneringe bly bestaan. So sal ons haar altyd onthou. Vir 85 jaar is sy aan ons geleen. Haar stem het stil geraak toe God geroep en sy wil bekend gemaak het. Ons, wie agterbly, sal berus dat Gods wil vir haar die beste is. Ons treur nie sonder hoop nie, maar verheug ons in die gedagte dat ons eendag weer saam sal wees. En dit is regtig vir ons 'n groot troos. Ek wil ook net so 'n gedeeltetjie lees wat Dominee Johan in Tannie Elsabie geskryf het. Hulle het nou 'n baie langer pad saam met Oom Dani en Tannie Lena gedoop as ek. En hulle wil graag net hier volgende ook met julle deel. In Lukas 12 vers 27 staan dit so mooi geskryf. Kyk hoe groei die lelies. Hulle swoeg nie en hulle maak nie klere nie, maar ek sê vir julle, selfs Salomo in al sy pracht was nie geklee soos een van hulle nie. As ek vandag aan Lena Jacobs dink, dan wil ek sê, sy was ook deur die Here geklee met gawes, wysheid en liefde in oorvloed. Ja, net soos 'n veldlelie. Hoeveel rangskikkings by eredienste, huwelike en spesiale geleenthede het voor in ons kerk gepruik as vrug van Lena se gawes om mooi te kon werk met blomme. Oom Dani en Lena was saam werklik soos twee mooi blomme in die mooi verskeidenheid van 'n groot gemeente soos hier in Vogelnoord. Hulle was getroue lidmate wat sondag vir sondag op hulle plek was in die erediens. Elke sondag, as dit my voorreg was om hulle by die deur te groet, was Lena opgeruimd, vriendelik en vrolik. Selfs die laaste tyd wat dit moeiliker was saam met Oom Dani, was sy steeds net daarselfde vriendelike mens. Ek dink iemand wat so mooi met blomme kon werk en blomme ken, weet ook mooi hoe selfs 'n mooi blom kan verlep. Miskien is dit juist ook so van haar lewe dat die woorde van Psalm 103 vers 13 tot 16 waar geword het. Soos 'n vader hom ontferm oor sy kinders, so ontferm die Here hom oor die wat hom dien. Hy weet waarvan ons gemaak is. Hy hou dit in gedagte dat ons stof is. Die mens, sy lewensduur is soos die van gras, soos die van 'n veldblom wat oopgaan. As die woestynwind daaroor waai, is dit weg en sy plek vir altyd leeg. Maar onverganklik is die liefde van die Here vir die wat hom dien. Lena se plek is leeg by ons en ons gemeente. Ons sal haar baie mis, maar haar plek is nie leeg in die Here se hart vir sy mooi kinders nie. Sy is in die ontferming van die Here soos een wat hom dien. Dankie oom Dani en Lena vir alles wat julle vir ons en vir ons gemeente se mense beteken het. Ons dank die Here. Van oom Johan en tannie Elsabie. Vriende, as ek nou so, of toe ek nou so saam praat met Magdalene oor die diens, toe het sy bietjie begin praat oor haar ma. En toe sê sy, dominee, as ek so praat, sal jy waarskynlik dink aan 'n vers of 'n teksgedeelte wat daarby pas. En toe die gedeelte wat ek onmiddellik aan dink, is die gedeelte in Spreuke 31. En ek wil net 'n kort deeltjie daaruit saam met julle lees. Van vers 25 af. Dit praat nou oor 'n vrou wat die Here dien en daar staan alles aan haar spreek van 'n sterk en edel persoonlikheid. Sy ken geen kommer oor die toekoms nie. As sy praat, is dit met wysheid. As sy leiding gee, is dit met liefde. Sy hou goeie toesig oor haar huishouding. Lui is sy nie. Haar kinders prys haar. Haar man bewonder haar. Daar is baie knap vrouens, maar jy oortref hulle almal. Uiterlike skoonheid hou nie. 'N mooi voorkoms is nie alles nie. As sy die Here dien, dan verdien 'n vrou om geprys te word. Gee haar wat haar toekom vir alles wat sy doen. Laat haar werk, haar roem wees in die stadspoorte.
Ek het sommer net 'n paar woorde in hierdie gedeelte onderstreep wat ek gehoor het in die goed wat Magdalene gepraat het. En die eerste was sterk en edel persoonlikheid. En dan as sy praat, is dit met wysheid en met liefde wat sy optree. Sy het goeie toesig gehou oor haar huishouding. Lui was sy nie, sy kon hard werk. Sy was nie bang om te werk nie. En daarom is dit nie snaaks dat haar kinders haar prys nie. En dat haar man haar bewonder nie. En dan sê die Spreuke digter hier aan die einde, as sy die Here dien, dan verdien 'n vrou om geprys te word. En daar waar staan die Here dien, staan daar letterlik as sy die Here vrees. As sy ontzag en eerbied het vir die Here, dan verdien 'n vrou om geprys te word. En dit het Tannie Lena gehad. Sy het die Here gedien en met eerbied gevrees. En daarom vers 31 gee haar wat haar toekom vir alles wat sy doen. En daarom die huldeblyke en die mooie dinge wat mense oor haar sê, dis wonderlik en ons eer die Here daarvoor. Dis fantasties as 'n mens dit kan sê oor iemand. Maar terwyl ons hierdie mooi goed oor haar sê, moet ek ook sê, ook sy het nie voldoen aan God se standaard nie. En ek wil dit bevestig met 'n gedeelte uit die Bybel, Romeine 3 vers 23 sê, almal het gesondig en het nie deel aan die heerlikheid van God nie. Hoe mooi ons as mens ook al kan wees, en hoe voorbeeldige lewe ons ook al gehad het, nie een van ons is volmaak. En die standaard vir die hemel is volmaaktheid. God se woonplek is absoluut volmaak. En niks wat onvolmaak is, kan daar inkom nie. Want dan is dit nie meer volmaak nie. En daarom het ook Tannie Lena nie aan die standaard voldoen nie, maar sy het dit geweet, soos elkeen van ons ook. En omdat sy dit geweet het, het sy na God gegryp as haar redder. As die een wat haar sal geskik maak vir die hemel. En daarom wil ek lees uit Psalm 16 van vers 5 af. Here, U is my lewe. U sorg vir my. Wat ek ontvang kom alles van U af. 'n Pragtige deel is vir my afgemeet. Ja, wat ek ontvang het, is vir my mooi. Ek sal die Here loof, wat my tot die regte insig gebring het. Selfs in die nag bly ek bewus van wat Hy my leer. Ek het die Here altyd by my. Omdat Hy by my is, sal ek nie struikel nie. Daarom is ek bly en juig ek en voel ek my veilig. U gee my nie oor aan die dood nie. U laat U troue dienaar nie in die graf kom nie. U leer my hoe om te lewe. By U is daar oorvloedige blydskap. Uit U hand kom net wat mooi is. En ek wil net 'n paar gedagtes hieruit met julle deel. Die eerste gedagte is, Here, U is my lewe. En Tannie Lena het baie dinge in haar lewe gehad waarmee sy haar besig gehou het. Maar sy het nie op daai goed staat gemaak vir haar lewe nie. Of dit nou is die feit dat sy so kunstig was, of die feit dat sy so mooi met blomme kon werk, of mense se lof en waardering vir die goed wat sy gedoen het, of haar eie vermoëns waarmee die Here haar geseën het. Hoe kosbaar en goed dit alles ook al is, sy het geweet, ek kan nie op hierdie goed staat maak vir my lewe nie. Hierdie goed
is alles tydelik. Ek het iets en iemand groter nodig vir my lewe. En dis hoekom sy die Here vasgegryp het. Hy is die bron van lewe. Een van die vertalings noem hom die bron van onuitblusbare lewe. En daarom hierdie mooi belydenis, Here, U is my lewe. My lewe gaan oor U. En dan in die tweede plek, U sorg vir my. Natuurlik het oom Dani vir tannie Lena gesorg en het die kinders en familie en vriende ook partykeer 'n bydrae gelewer om haar te versorg. Maar sy het geweet, daar kom tye en situasies in 'n mens se lewe wat 'n mens nie kan help nie. Wanneer siekte oor ons pad kom, wanneer ons die dood in die oë kyk, kan geen mens my help nie. En daarom het sy haar oë op die Here gehou, terwyl sy dankbaar is oor die mense hier om haar wat haar versorg, en sy geweet in finale instansie is die Here die een wat vir my sorg. Hy sorg vir my ten alle tye en in alle omstandighede. En daarom hierdie belydenis, U sorg vir my. Wat ek ontvang, kom alles van U af. En vriende, in ons almal se lewe, soos ook in Tannie Lena en oom Dani se lewe, was daar goed wat ons as mooi beskou en goed beskou, en daar was goed wat sleg was en vir ons moeilik om te hanteer. Maar die psalmdigter sê, dit alles kom van U af. Die goeie dinge en ook die dinge wat ons partykeer as sleg beskou. Maar wanneer ons God se belofte in gedagte hou van dat Hy alles ten goede laat meewerk vir die wat hom liefhet. Alles. Dan beteken dit ook die goed wat op hierdie stadium vir ons moeilik is en sleg is, gebruik God op die ou end vir ons beswil. Hy bring daar uit vir ons goed. En hoe wonderlik is dit as 'n mens nie op 'n plek in jou lewe kan kom waar jy die goeie dinge van die lewe en die slegte dinge van die Here ontvang met hierdie gedagte, dit moes eers by my Vader verbykom voordat dit by my kon kom. En daarom ontvang ek dit uit sy hand. Alles kom van hom af. En alles sal hy vir my ten goede laat meewerk. En partykeer wonder ons daaroor, daar's party goed wat vir ons swaar is om te dink, hoe kan dit nou vir my iets goeds meebring? Maar vriende, in die hande van die Almagtige, in die hande van ons liefdevolle Vader, word elke ding omgedraai om vir my uiteindelik goed te bring. Loof hom wat my tot regte insig gebring het. Nou, ek wil sommer net twee dingetjies noem oor die regte insig. As ons praat oor die lewe, is daar twee goed wat vir ons verskriklik belangrik is. En die eerste is, ek moet weet wie God is. En ek moet weet dat hy die Almagtige is, die Skepper van hemel en aarde. Die een by wie my lewe begin het. En by wie my lewe sal eindig. Dis wie hy is. En dan in die tweede plek moet ek weet, wie is ek? Klein, nietige, tydelike mensie. Maar wanneer God sy hand op 'n mens kom lê, soos daar so mooi gestaan het in daai gedeelte uit Psalm 103 wat Dominee Johan hulle aangehaal het,
Daar staan, as die woestynwind oor ons waai, ons is soos gras, dan is ons vir altyd weg. Maar, onverganklik is die liefde van die Here vir die wat hom dien. Dit beteken, hy maak my, wat 'n tydelike nietige mensie is, maak hy onverganklik. Hy maak my sy geliefde, sy kind. En dis twee van die belangrike insigte waartoe ons moet kom. Wie is God en wie is ek voor hom? Hy is by my en daarom voel ek my veilig. Ek het al baie gedink, hoe sou dit vir my gewees het as ek hierdie lewe moes stap of kon stap en Jesus was fisies in die gestalte hier langs my soos toe hy op aarde geleef het. Hoe sou ek dan dinge beleef het? Maar die waarheid is, hy is by ons elke dag, elke oomblik as sy kinders. Hy het beloof. En om ons te verseker dat hy by ons is, het hy vir ons sy Gees gegee. Die Heilige Gees bly by God se kinders. En dit maak nie saak waar ek of jy gaan nie. Hy bly 24 ure 'n dag, 7 dae 'n week, 365 dae 'n jaar by my. En sê die Bybel, wanneer daar goed oor my lewenspad kom wat vir my swaar is en ek sug in my hart en ek weet nie eers hoe om die goed wat in my hart is voor God te bring nie, dan bring die Heilige Gees dit voor die Vader. Want hy deursoek die diepste dinge van my hart. En omdat hy so by my is, kan ek my veilig voel. Ook in hierdie deemekaar land waarin ons bly. Ook as die dood aan my deur kom klop. Want ek weet, hy wat by my is, is groter as die dood. En dan sê die psalmdigter, U gee my nie oor aan die dood nie. Ek het nou hierdie vers 23 gelees uit Romeine 3, wat sê, almal het gesondig en het nie deel aan die heerlikheid van God nie, om daarmee te sê, niemand van ons voldoen uit onsself aan die standaard vir die hemel nie. Maar gelukkig eindig dit nie daar nie. Kyk wat sê vers 24. Maar hulle word, sonder dat hulle dit verdien, op grond van sy genade, vrygespreek vanweë die verlossing deur Jesus Christus. En ek wil nou sommer dadelik vooruitgryp na Openbaring hoofstuk 1, waar Johannes, die liefling disipel van die Here Jesus, heen verbann is op die eiland Patmos, en daar sien hy in 'n gesig hoe Jesus aan hom verskyn. Toe ek hom sien, het ek by sy voete neergeval en bly lê soos een wat dood is. Hy het toe met sy regterhand aan my gevat en vir my gesê, moenie bang wees nie. Dit is ek, die eerste en die laaste, die lewende. Ek was dood en kyk, ek lewe tot in alle ewigheid. En ek het die sleutels van die dood en die doderyk. Wat sê Jesus hiermee vir Johannes? Hy sê, Johannes, jy het gesien hoe ek sterf. Ek was dood, ek was in die doderyk. Maar ek het die dood oorwin. Ek het opgestaan en ek het die mag van die dood gebreek, ek het die sleutels. En daarom moenie bang wees nie. As my kind het jy nie rede om bang te wees, selfs vir die dood nie. Hier in Johannes 11 vers 25 met die afsterwe van Lazarus, praat Jesus met sy suster Martha. En hy sê, vir wie geld hierdie nuwe lewe wat hy bring? Toe sê Jesus vir haar, ek is die opstanding en die lewe. Hoor mooi wat sê Jesus, hy sê, ek is die opstanding en ek is die lewe. Wie in my glo, sal lewe, al sterf hy ook. En elkeen wat lewe en in my glo, sal in alle ewigheid nooit sterf nie.
Glo jy dit? En ek wil nou vanmôre vir julle vra, het Tannie Lena in Jesus geglo? Sy het. Het sy Jesus aangeneem, hom ontvang as haar redder en verlosser? Ja, sy het. En daarom, as ons hierdie belofte van Jesus lees, is Tannie Lena dood of lewe sy? Sy lewe. Want sy het in hom geglo. En daarom sê Jesus, elkeen wat lewe en in my glo, sal in alle ewigheid nooit sterwe nie. Ja, haar tent het tot 'n einde gekom. Die tent waarin sy gebly het toe sy hier op aarde was, haar liggaam. Maar Tannie Lena lewe. Dis Jesus se belofte. En dan 'n laaste gedeeltetjie in Johannes 14. Dis waar Jesus aankondig dat hy weggaan en die disippels is baie ontsteld en dan sê Jesus vir hulle, julle moet nie ontsteld wees nie. Glo in God. Dit beteken vertrou God. Glo ook in my, vertrou my. In die huis van my Vader is daar baie woonplek. As dit nie so was nie, sou ek nie vir julle gesê het ek gaan om vir julle plek gereed te maak nie. En as ek gegaan het en vir julle plek gereed gemaak het, kom ek terug en sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan wees waar ek is. As dogter van God het Jesus vir Tannie Lena plek gereed gemaak in die huis van sy Vader. En waar dink julle is sy nou? In die plek wat Jesus vir haar gereed gemaak het. En sy lewe. Dis hoekom Jesus kon sê in Johannes 10 vers 10, die dief kom om te steel en te slag en tot niet te maak, maar ek het gekom dat hulle die lewe kan hê. En dit in oorvloed. Tot in ewigheid. Dis waarvoor Jesus elkeen van ons roep. En daarom wil ek vandag, as ek nou afsluit, net afsluit met 'n bietjie van 'n toepassing en vra wat van jou? Het jy hoop vir die dag as jy die dood in die oë moet kyk? Het jy sekuriteit vir wanneer die dood aan jou deur kom klop om te weet, op daai oomblik sal ek nie alleen staan voor die dood nie. Jesus sal by my wees. En hy het die sleutels van die dood en die doodryk. Weet jy, dat wanneer jy jou asem uitblaas en hierdie liggaam verlaat, dat jy sal lewe. Dis wat Jesus ons voorroep en hy wil dit vir elkeen van ons gee. Mag jy ook in jou hart daai vrede en sekuriteit hê. En as jy nog nie het nie, soek iemand wat jou kan help om met Jesus vrede te maak. Met Jesus uit te sorteer, sodat jy ook erfgenaam kan wees van die ewige lewe. Here Jesus, as ons vandag dink aan Tannie Lena, dan is daar so baie wat ons harte vol maak. Toe ek so geluister het hoe Magdalene praat en hoe van die ander mense praat oor haar, toe ek 'n keer of wat daar by haar en hoe daar nie gekuier het, het ek besef, Here, sy is 'n besondere mens. U het vir haar nie net baie gawes gegee nie, maar ook 'n persoonlikheid en haar menswees wat mense se harte aangeraak het. Dankie vir haar liefde, vir haar wysheid. Dankie vir al haar dade van omgee
Dankie vir die invloed wat sy in so baie mense se lewens gehad het. Ons eer U daarvoor. Maar Here, soos elkeen van ons, is sy ook net 'n mens. En is ons daar op hierdie aarde getel. Maar ons dank U, Here, dat sy U leer ken het. Dat sy U, Here Jesus, persoonlik ontmoet het. En dat sy in geloof voor U gebuig het om U in te nooi as haar verlosser. Dankie dat U vir haar die bron van onuitblusbare lewe geword het. En dankie, Here Jesus, dat U vir haar plek gereed gemaak het in die huis van die Vader. En toe haar plek gereed was, het U haar kom haal. En dankie dat ons vandag weet dat Helena lewe. En ons eer U vir haar lewe hier op aarde en vir die ewige lewe wat U haar geskenk het. Dit troos ons, Here, wanneer ons harte seer is en wanneer ons haar mis. Maar in ons geestes oog kan ons haar as ware sien in die hemel, waar sy in U teenwoordigheid lewe. Dankie daarvoor. Maar Here, wanneer ons so by 'n begrafnis is en ons vir iemand moet totsiens sê vir wie ons lief was, dan laat het ons ook 'n oomblik bietjie na onsself kyk. En dankie, Here, vir elkeen wat U al in geloof ontmoet het. Dankie vir elkeen wat soos Tannie Lena die vrede en die sekuriteit gekry het van 'n verhouding met God self. En vir elkeen wat dit nog nie het nie, bid ek vanmôre, Here, dat U hulle sal nader trek. Dat U hulle tot die regte insig sal bring, soos die Psalm sê, en dat hulle U sal leer ken soos wat U regtig is. En gee dan ook aan hulle die redding waarvoor Jesus so duur betaal het. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Vriende, ons gaan nou 'n laaste lied sing en daarna gaan ons geleentheid gee vir die bedankings. So kom ons sing saam lied 565 asseblief. Dis die Magaliesburgse aandlied. So dit is 'n ou lied maar wat 'n baie kosbare pad loop saam met ons Afrikaner volk. So kom ons sing al drie versies asseblief. Oh.
asseblief vir Nikolaas om vorentoe te kom om vir ons die bedankings te kom doen. Nikolaas, jy moet bo by my kom staan terwyl ek van die opname asseblief. Goeiemôre almal, vriende, familie, en almal wat hier kon wees vandag. Daar's 'n paar mense wat graag wil dankie sê dat hulle hier kon gewees het en ook wat saam met ons in gedagte hier is. Dankie aan Dominee Pieter vir die diens en vir die besoek aan my ouma. Ook dankie vir Dominee Johan Krink wat by ons hospitaal besoek het. Vir die susters, vir die verversings en vir almal in die gemeente wat betrokke was by al die helings. Ook dankie aan die medikliniek van Potchefstroom, die dokters en die personeel wat so gehelp het in die laaste week. Dankie ook vir Tannie Annika Smit wat so gehelp het met die blonde gerei met die blomme. Sy was 'n baie lang vriendin van my ouma wat saam met haar die blomme gewerk het. En ook baie dankie aan die inwoners van die Theokratiese kompleks vir die ondersteuning en die hulp wat hulle vir my ouma het gegee het oor die jare. Hulle was weer ongelooflik. Ook dankie vir Magriet wat vir oupa kyk terwyl hy nog by die huis is. En ook vir Anna en vir Richard wat ook by die huis gehelp het by my ouma. Dankie ook vir Christopher wat ons 'n gebedjie gegee het in die tyd wat ons baie waardeer. Dankie vir die begrafsondernemers die redings wat hulle ons weer gehelp het, en vir al die vriende, familie wat vandag nie kon wees, is ook die wat in gebed sal ons is, wat ongelukkig nie vandag sal ons in die kerk kan wees nie. Lentie, baie dankie vir die program en vir die presentasie wat ek gegee het. Die kinders, die kleinkinders en die familie wat oor al die jare vir my name ondersteun het, maar 'n spesiale dankie aan Fritz en Magdalene wat in die Potchefstroom bly en elke dag by ouma en oupa betrokke was. Ek sê net graag vir almal vreeslik dankie vir alles en ons gebede is met almal. Dankie. Vriende, ons gaan nou saam na so 'n hulderblyk kyk wat op die skerm sal wys, so 'n video. There's a message on my phone. It's my mother saying, darling, please come home. I fear the worst. How could you leave us all behind? There's so much to say, but there's so little time. So how do I say goodbye to someone who's been with me for my whole damn life? You gave me my name and the color, yeah, I see your face when I look at mine. So how do I say goodbye when I couldn't? You always saw the best in me. Right or wrong, you're always on my side. But I'm scared of what life without you's like. And I saw the way you looked into your eyes. And I promise if you go, I will make sure she's alright. So how do I say goodbye? Someone who's been with me for my whole damn life. You gave me my name and the color. I see your face when I look at mine. So how do I say goodbye? There's no way you could ever let me down. Gonna steal some town and start again. We'll speed my clothes through. And someday we're gonna make it out. Just for the life.
Baie dankie. Dan wil ek vir Christoffel vra dat hy vir ons die gebed kom doen asseblief. Sluit asseblief jou oor. Here, ons kom vandag voor U met seer harte. Maar Here, ek weet my seer hart getuig van die wonderlike, besonderse vrou wat U opgerig het. Here, haar lewe het U goedheid weerspieël. Here, dankie vir die tyd wat ons saam met haar gehad het. Here, al die jare se ondersteuning van haar af. Here, ek bid in hierdie seer mag ons net getuig van U goedheid om so 'n wonderlike vrou op te rig. Here, U is groot, U is almagtig en ek bid ons dalk seer het, dalk kwaad. Here, kom werk in ons hart. Kom genees ons. Dis in U karakter, dis in die natuur. Kom werk in ons, Here, en kom maak ons vol. U is ons bron van krag. Ek bid nou waar ons dalk swak mag voel. Mag ons weet en glo, al is ons swak, is U sterk vir ons. Here, ek bid, kom maak ons vol met U rus. Vriende, na hierdie mooi gebed gaan ek net die seën van die Here oor ons afbid en dan gaan ons uitstap hier na buite toe waar ons 'n laaste eer betoon sal hê. Mag die genade van ons Here Jesus Christus jou vandag vashou en troos. Mag die liefdevolle teenwoordigheid van God ons Vader jou bron van krag wees. En mag sy Gees wat in jou woon, jou hart gesond maak. Amen.